Daar sê hy, goeiemôre en dankie vir die voorreg wat ek het om die woord met u te kan deel. Kom ons bid net gou gesaam. Here, dankie vir die kosbare woord wat in ons midde is. Ek bid, Here, dat u hierdie woord sal bevestig in die harte van my boeties en sissies. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Die tema van vanoggend se woord is memories. Memories are powerful. Memories are reminders of times gone by. Memories are experiences. They are captured in our minds. During our lifetime, we build memories that act as a reminder, a memory that carries a message. There are various ways to create memories. For example, Jakob en sy skoonpa Laban het 'n monument opgerig om hulle te herinner aan 'n ooreenkoms. Genesis 31:44 sê vir ons, kom ons maak liewer 'n ooreenkoms. Laat daar 'n getuienis wees om ons daaraan te herinner. Toe vat Jakob 'n klip en sit dit regop, soos as 'n herinneringsklip. Hy het vir die mense om hom gesê, maak nog klippe bymekaar. Hulle het dit gedoen en 'n kliphoop gepak. Toe het hulle daar by die kliphoop geëet. So in ander woorde, daar was 'n ooreenkoms wat gemaak is, en om hulle te herinner aan hierdie ooreenkoms, het hulle 'n hoop klippe gepak, en so wanneer hulle weer die klippe sien, sal hulle onthou van die ooreenkoms. Daar was 'n soortgelyke gebeurte in die geskiedenis van Israel. When Israel crossed the Jordan, the priests were instructed to take 12 stones out of the middle of the Jordan and carry them with them and leave them in a place where they would stay the night. This would be a sign to them. And when their sons would ask them the meaning of these stones, they would answer them and say, the waters of the Jordan River were cut off before the ark of the covenant of Jehovah. So these stones shall be a memorial, shall be a monument, shall be a reminder to the sons of Israel forever. Monuments are built to remind us. Ons het monumente en ons het ook simbole in ons lewens wat ons herinner aan iets. Herinneringe kan herroep word deur 'n hoop klippe, 'n trouring. Dit kan foto's wees, dit kan plekke wees, dit kan mense wees, iets wat gedagtes terugbring. Ekskuus tog. Ons kan verby ons ou huis ry en dit bring herinneringe terug. Kan u onthou waar u was toe u hart vir die Here gegee het? Kan u onthou waar u huweliksmaat die eerste keer ontmoet het? Dit is alles monumente, dit is alles herinneringe wat in ons lewens gebeur het. In verhoudings veral is daar baie herinneringe. Kan jy onthou hoe verlief jy was voordat jy getroud is? Ons kon nie genoeg tyd met mekaar spandeer nie. Maar ongelukkig nadat 'n paartjie getroud is, begin die uitdagings en die druk van daaglikse lewe ervaar word en die verhouding begin onder stres kom. Hierdie druk van die lewe kan veroorsaak dat ons begin vergeet van ons huweliksmaat, wat ons huweliksmaat vir ons aantreklik gemaak het. Ons begin vergeet wat dit was, wat my aangetrokke gemaak het tot ons huweliksmaat in die eerste plek. Die druk van die lewe veroorsaak dat ons begin vergeet van die goeie in ons maats en ons begin fokus op die negatiewe. Natuurlik was ons lief vir die persoon toe ons met hom of haar getrou het. Dit is tog 'n herinnering. Dink daaraan, dink terug aan daai dag. Hier is 'n vraag. As ons gelukkig was met die maat toe ons getroud is, wie is verantwoordelik? Wie en wat het veroorsaak
dat die persoon verander het. We can become absorbed in life, my brother and sister, that we forget what God has done in our lives. Many Christians have walked away from their faith because they have forgotten what God has done for them. They use the virus, the COVID, as an excuse not to go to church, but they have forgotten what God has done for them to bring them this far. They have forgotten where He has fetched them when He saved them. When we look back and remind ourselves of what God has done in our lives, where He has blessed us and saved us, it becomes a monument to the goodness of God, and we are encouraged. The commitment that we have made to God is also a monument, a reminder to Him. God has done awesome things for each one of us. Remembering the goodness of God will keep us on the path of righteousness. If God could close the lion's mouth for Daniel, if He could part the Red Sea for Moses, make the sun stand still for Joshua, open the prison doors for Peter, put a baby in Sarah's hands, raise Lazarus from the dead, then He can certainly take care of you. Have faith in Him. Have faith in Him. It's 'n waarskuwing vir ons so 930 jaar voor Christus. Dink dit gou terug, 930 jaar voor Christus. Het koning Rehoboam uit Jerusalem regeer. Rehoboam was 41 jaar oud toe hy koning geword het. Ons lees in 2 Kronieke 12:14, says, and he, Rehoboam, did the evil because he did not prepare his heart to seek Jehovah. He did evil because he did not prepare his heart to seek Jehovah. Hier is 'n koning aangestel oor God se volk, maar die koning het nie sy hart gerig om die Here te soek nie. Om ons harte voor te berei, om ons harte te rig om die Here te soek, is baie, baie belangrik. Herinneringe van God se goedheid help ons om ons harte voor te berei. 2 Petrus 1:12 sê, daarom sal ek nie nalat om julle altyd hieraan te herinner nie. Ons het nodig om herinner te word aan die goedheid van die Here. Laat ons getrou gevind sal word. Laat ons nie die byeenkomste sal nalat nie. Herinneringe is so belangrik in ons lewens, in die pad wat ons tot nou toe al gestap het. Om te onthou, moet ons net 'n bietjie stil word, die TV afsit en tyd spandeer om te reflekteer. Dit is regtig so, 'n mens behoort elke dag 'n bietjie tyd eenkant te sit om net stil te word en net terug te dink oor die goedheid van die Here. Dit is dan dat ons gedagtes positief tot ons eie voordeel gedraai sal word. Deur te onthou van die goedheid van die Here sal ons geloof bou. 'n Vader het deur die profeet Nathan vir Dawid herinner. Oor die Dawid het erg oortree met Betseba. 2 Samuel 12:7 sê, you are that man, Nathan said to David. And this is what the Lord God of Israel says. I made you king of Israel and rescued you from Saul. Think about this, David. I gave you his kingdom and his wives. I made you king over Israel and Judah. Do you remember, David? If this had not been enough, I would have given you twice as much. Speak to me, talk to me. Why have you despised the word of Jehovah to do the evil in his sight? You have stricken Uriah the Hittite with a sword and have taken his wife to be your wife and have killed him with the sword of the sons of Ammon. God reminds David of his trespasses.
David repents, and by the goodness of God, he restores their relationship. But the point is this: if David had remembered the goodness of God, if David had remembered what God had done to bring him to this point in his life, he would have been filled with thankfulness and would have been able to resist the temptation of sin. Staying full of God comes by remembering the goodness of God, remembering the monuments. Staying full of God begins by being thankful to God. If we do this on a consistent basis, it will create an atmosphere of God's goodness and faithfulness in our lives. Ons gedagtes sal begin fokus op die positiewe. Ons sal God se goedheid kan sien in elke omstandighede en ons sal oorwinning hê oor die versoeke van die bose. As ek dink aan 'n persoon soos Joyce Meyer, is sy vir my so 'n wonderlike sterk voorbeeld van iemand wat getuig van die goedheid van God. Sy het soveel rede om bitter en kwaad te wees, maar uit die donkerte van haar kinderjare maak sy die naam van die Here groot. Die Here gebruik haar magtig op merkwaardige maniere. Sy het 'n besluit gemaak en die fokus geskuif van die negatiewe en het 'n positiewe lewe gehad. Het 'n positiewe lewe. If we would consistently glorify God, be thankful and use our imagination in a positive way, it would be impossible for us to fall. It does not mean that we will not have challenges. They may come, but we will succeed. The greatness of God in us is so much more than what the world can pressure us with. Filippense 2:9 sê dit so mooi. Daarom het God hom uitermate verhoog en hom 'n naam gegee wat bo elke naam is, sodat in die naam van Jesus sou buig elke knie van die wat in die hemel en die wat op die aarde en die wat onder die aarde is. Sickness has got a name. Poverty has a name. Anger has a name. Depression has a name. And every name shall bow to the knee to Jesus. The renewing of our mind takes effort. If we would consistently glorify God, be thankful, and use our imagination for the positive, it would be impossible for us to fail. God se genade is groot oor ons. Hy het 'n perfekte plan vir elke een van ons. Hy het alreeds voorsien vir ons gesondheid. Hy het voorsien vir ons finansiële behoeftes. Hy het voorsien vir huwelike. Hy het voorsien vir verhoudings. Daar is niks wat ons kan doen wat God se genade teenoor ons meer kan maak nie. 1 Korintiërs 15:10 sê Paulus, maar deur die genade van God is ek wat ek is. En sy genade aan my was nie te vergeefs nie, maar ek het oorvloediger gearbeid as hulle almal. Nogtans nie ek nie, maar die genade van God wat met my is. Die genade het hy ervaar is so wonderlik. Die feit dat hy gered is, die feit dat hy 'n Christen is, laat daai genade dryf hom om meer en meer te werk as die ander. Dieselfde genade wat Paulus ontvang het, is dieselfde genade wat ek en u ontvang het met ons wedergeboorte. Wat ons in ons lewens doen, het nie 'n positief of 'n negatiewe effek op Vader se liefde teenoor ons nie. Vader bly lief vir ons, al loop ons weg, soos die verlore seun. As ons besluit ons gaan nie tot Vader nader nie, sal dit nie sy hart teenoor ons verander nie. Hy sal nogtans net so lief wees vir ons. Maar ongelukkig sal ons liefde vir hom geëffekteer word. Ons harte sal koud word teenoor hom. Ons harte sal verhard teenoor hom. But God has not stopped loving us. Dit is nie soveel wat in die wêreld om ons aan die gang is, wat die uitdaging is nie.
Dit is hoe ons dit in ons gedagtes verwerk, wat belangrik is. Is ons vol vrees, of is ons vol moed? Ons skep moed, my boetie en sussie, deur terug te kyk en ons geloof in God se getrouheid te versterk. The positive side of our imaginations are our dreams, our hopes, our goals, our aspirations. The negative side of our imagination is fear, is worry, is dread. How we see things on the inside of us is actually a driving force in our lives. As ons verbeelding nie vir ons werk nie, werk dit teen ons. Dit is in ons gedagtes waar ons alles verwerk en waar ons die besluit maak om in oorwinning te staan. Ek wil begin om af te sluit. Job 37 vers 14 sê, luister hierna Job, staan stil en dink na oor die wonderdade van God. Dis die boodskap vir ons vanoggend ook. Luister hierna my boetie en sussie, staan stil en dink na oor die wonderdade van God en skep moed in Jesus se naam. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. Amen.